Ek het laas met jou gepraat oor die vrou by die put. Ek wil vandag met jou praat oor 'n man. 'n Man wat Jesus voorsê, 'n Israeliet in wie daar geen bedrog is nie. Dit is 'n verskriklike kompliment om vir iemand te gee. Jesus sê vir Nathanael dat hy opreg is. Hy het hom voor die tyd geken en gesê dat hy sien dat hy skoon in sy lewe is, dat hy positief is. Is dit nie wonderlik as iemand na my en jou kyk en iets daarvan raak sien nie? Die vraag is, wie is ek as daar nie iemand is wat ek weet na my kyk nie? Wie is ek as ek op my eie is? Wie is ek spontaan sonder om te probeer om iemand te beïndruk? Dis 'n vraag. Ek wonder wat sê ek en jy daarop? Of het ons so gevormde lewe dat ons nie meer spontaan is nie, dat ons die heeltyd bewus is van wie ons is, van waar ons is, van die impak wat ek op mense om my het, in plaas daarvan om net te wees en skoon te lewe, sodat ek my karakter kan laat uitkom en sodat ek met integriteit kan lewe. Maar miskien is daar mense om jou ook wat net hierdie kompliment nodig het om te hoor dat hulle ook iemand van integriteit is. Ons sê dit nie altyd vir mekaar nie. Ons gee nie altyd vir mekaar daai kompliment nie en dis tog so nodig dat iemand dit net hoor, dat iemand net ervaar dat hulle word raak gesien en dit wat in hulle is net bevestig word van buite af om te weet ek is op die regte pad, my verhouding met die Here is reg en ek lewe opreg voor hom. Mag jy werklik 'n Israeliet wees in wie daar geen bedrog is nie.